dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar so bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van bierplesier vir 'n storie van sy nuutste gier? Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam. Dis lekker om briewe te kry, maar net nie te veel nie, want dan moet jy heeltyd vir almal terugskryf. Die Moervallei het sy eie posman en elke huis het sy eie posbus. Dag so daar. Hallo, hoe gaan dit met jou posman? Ek het vir jou 'n brief gebring. Hy gaan inval, hou hom dop. Hæ? Hy's reg, ja, kom nader, kom nader. Nog nader. Nog nader. Dit het gewerk. Het jy daai gat gegrawe? Ja, en dit werk wonderlik, né? Nee. Nee, los. Kom my nek mos afgebreek het. Wie die gatjies al gegrawe? Het jy seep gekry? Natuurlik het ek seer gekry. Het jy die gat gegrawe, Moomin? Nog nooit nie. Nou, wie was dit dan gewees? Klein monster! Vandag kry jy 'n pak slaag. Wag, hier is my brief. My brief, posman, my brief. Beste Lassie! Mamma, hier's 'n brief. 'n Brief? Van wie is dit? My se ou sus. O, oh, so. En nou maar waar is klein my dan? Buite dink ek. Maak gou. Jy's te stadig. Van wie is daai brief van net nou? Was dit vir my ou sus, hè? Geen idee nie. Sy het besluit sy gaan weg om op haar eie vakansie te hou sodat sy ontslae kan wees van my. Maar nou wil sy skielik terugkom. Dan sy weet nie wat sy doen nie. Jy's wreed ongemanierd. Jy het my nou al 3 keer by so 'n nietelike gat laat inval. Ek weet ja. Maar ek het jou nie die eerste 2 keer gesien nie en toe probeer ek vandag weer. Is ongeskik, ongemanierd, ongepoets, ongedingend. Weet. Oeps, amper het ek geval. Val nou, val nou, dis dus. Hup. Oh, help, help my, help, asseblief, help my, help. Klein my se ou sus kom terug huis toe, pappa. Sy sê sy voel uitgerus en sien weer kans vir haar. Dis wonderlike nuus, mamma. Wel, ek veronderstel ons moet seker nou haar huis vir haar gaan skoonmaak. Dink julle klein my weet darm al dat haar ou sus eersdaags terugkom? Nee, ek glo nie, pappa. Ek dink sy word nog steeds buite deur die posman rondgejaag. Moet eerder nie vir my vertel waarom hy haar rondjaag nie. Mamma, mamma. Van wie is daai brief? Is dit vir my ou sus? Wat skryf sy? Ek wil weet, kom sy terug huis toe? 'n Paar dae later daag sy toe in die Moervallei op. My se ou sus is heelwat groter as sy, dalk ietwat mooier en definitief 2 keer stiller. Kyk, dis die Moervallei daaronder. Wat dink jy, bly daar kwaai mense of gawes? Gawes, sover ek gehoor het. Kyk, daar trek 'n rookie. Dan moet daar kos wees. Kom ons gaan soek toe. Dit is die Moegesin se huis daarie. Hallo julle twee, gaan julle ook na die Moevallei toe? Ja, ons dink ons wil soontoe gaan. Haai, dis nou toevallig. Ek wil ook afgaan soontoe. Julle koffer lyk swaar. Kan ek julle nie miskien help om hom af te dra onder toe? Ja, asseblief nie, asseblief nie. Ons is self kan nie. Nee. Nou maar goed. Weet jy dalk wat se soort mense bly daar in daai huis? Hoekom wil julle vanaand daar slaap? Dit hang af of hulle gaaf is. O, hulle is sommer baie gaaf. My klein sussie bly by hulle. Gaan julle saam met my afstap onder toe? Ek ken die pad baie goed. Wat's verkeerd? Niks nie. Stap jy maar voor. Ja, ons kom agterna. Hi, hallo sis. Hoe gaan dit met jou, my my? Goed. Ek kan sien nog net so lewendig soos altyd. Jy moet gou maak, ou sis. Hulle almal wag vir jou. Daar's lekker koekies en tee. Ek het amper vergeet. Daar's twee snaakse klein vreemdelingkies op pad hier na julle toe. Wat sê jy na ons toe? Mhm. Hulle is baie klein, omtrent dieselfde grootte as klein my. En verder is hulle ook half snaaks. Hulle het 'n eislike groot koffer by hulle. Nou dan sal ek seker vir hulle 'n klein dubbelbedjie moet maak of hoe maar. Baie dankie vir die tee. Groet nou vir almal en sê dankie my. Ons moet darm nou huis toe gaan. Ek wil nie nou al nie. Ek's haastig, daar wag baie werk vir ons. Onthou die huis het die hele winter lank toegestaan. Ek het nou die dag vir julle daar gaan uitvee en 'n bietjie aan die kant gemaak en ek het die vensters laat oop staan sodat daar kan vars lug inkom. Baie dankie vir al die moeite en ook vir al julle moeite met my kleinsus. Gelukkig was 'n groot deel van haar kuier in julle winterslaaptyd. Weet jy wat? Hulle was nog nie vir een oomblik verveeld vandat hulle wakker geword het nie en dit alles net oor my. Of wat sê ek, Moeman? Totsiens en baie dankie. Nou ja, toe. Ekskuus, maar wat bedoel pappa met nou ja toe? Maar net dat ek myself van nou af uiteindelik weer sal kan hoor dink sien. Ja, dit gaan stil wees. Ek begin nou regtig moeg raak. Ons is amper daar, nog net 'n klein entjie verder. Ek hoop tog net daar's lekker sagte beddens in die moeg gesin se huis. Toe nou, Googles, klop. Verskoon my. Wat is verkeerd met julle twee? Kom terug hier. Moenie julle koffer hier so vergeet nie. Dit is verskriklik. Wat gaan ons maak? Dit is verskriklik. Luister, ek sal nie byt nie of enigiets van daai aard nie. Ek is van die Moevallei se polisie. Ek is 'n sergeant al vir baie jare. Hy is van die polisie. En Bonaby is nog 'n sergeant ook. Ons het reg op gesê. Ons is nie diewe nie. Nee, regtig nie. Ons is nie diewe nie. Nee. Wel, niemand het mos gesê julle het die koffer gesteel nie. So jy het nie hiernatoe gekom omdat jy ons nie dood wil stop nie. Nog nooit. Ek is hier omdat ek so 'n bietjie met die moegesin wil gesels. So waar, dis regtig erg ons koffer hierdie. Regtig erg, ja. Julle hoef nie bang te wees nie. Ek glo julle. Ek kan sien dis julle se. Hallo. Ah, daar's julle. Ek het hoor geweet dis julle. Dag, moe mamma. Is hierdie twee kleintjies kuiermense van julle? Ja, ek dink hulle kom na ons toe, sergeant. Hulle het 'n koffer by hulle, so ek is doodseker hulle het vir ons kom kuier. Hartlik welkom by ons. Mag ons regtig hier kuier? Maar natuurlik ja. En wie is julle twee? My naam is Googles en dit is Doodles en ons is so effens skrikkerig. Toe maar, hier by ons is daar niks om voor bang te wees nie, oudjies. Ek dink ons is veilig hier. Kom ons vat ons koffer in. Ja. Ek wens ons het liewer twee klein koffertjies gehad. Die tweeetjies is nogal eienaardig, né? Inderdaad, ja. So wat kan ek vandag vir jou doen, sergeant? O, oh, dis maar net. Ek het sopas gehoor my se ousus het teruggekom. O ja, vroeër vandag, sy is terug. Oh, is ousus hier by julle, moe mamma? Sy was hier by ons, maar sy en Mymay is net nou al weg na hulle eie huis toe. Ah, baie dankie vir die inligting. Dis vir my as sergeant baie belangrik om te weet van alles wat hier in die vallei gebeur. Geweldig belangrik. Ah, aangename dag vir jou, moe mamma. Die arme man is dol verlief op ousus, mamma. Dink jy sy hou ook van hom? Ek weet nie. Wat doen ons kuiermense? Bibber en beef van bangheid. Ek het vir julle daai laaie leeg gemaak. Pak maar julle goede daar. Baie dankie, Momman. Waar sal ons dit sit? Waar is dit veilig? Hè? Miskien moet ons die laai probeer. As dit moet, kan ons ook wegkruip in die laai. Ai, kyk hoe lekker Googles. Hulle het die bed spesiaal vir ons reggemaak. Ja, dit behoort te werk. Niemand sal ons koffer dan kan uitsniffel nie. 'n Mens kan ook nooit te versigtig wees nie. Ek hou van die moes en ek hou baie van hulle bed ook. Ja, mens kan ook nooit te versigtig wees nie. Mens weet nooit nie. Ek is lankal al gewoond aan snaakse kuiermense in ons huis, maar ek sê vir jou hierdie twee is snaaks en eienaardig te gelyk. Wel, hulle kom van die noorde af. Is dit seker die dat hulle name so half snaaks klink? Dis vreemd dat hulle so 'n groot koffer het. As jy my vra, vlug hulle vir iets of iemand, hulle bewe heeltyd. Wie weet, miskien is hulle misdadigers, nou vlug hulle vir die polisie. Wil jy hulle graag sien? Ja, hoekom nie? Hulle klink heel interessant. Ah, hier is julle. Wat doen hulle, pappa? Ek het nie die vaagste benul nie. Ek het by hulle deur geluister, maar kon niks hoor nie. Hulle slaap seker. Ons wonder of hulle nie miskien misdadigers is wat vir die polisie probeer wegvlug nie. Dit kan wees. Hulle klou vreeslik vas aan daai koffer van hulle. Dalk is daar goud daarin. Of dalk gesteelde staatsgeheime. Of dalk skiet hulle geboue in die lug op. Ons moet ons vuurhoutjies wegsteek. Kragtig. Dalk soek die polisie reg oor die wêreld na hulle, al lyk hulle so skadeloos. Hoe lyk dit met so 'n slukkie tee, Bobo en Snipsnaf? Baie dankie. Met 'n stukkie koek by as dit moontlik is. Wat 'n nagmerrie. Hy is weg. Ons koffer is weg. Ons koffer is gesteel. Wat kan ek doen? Googles, help my. Ons koffer is weg. Hy is gesteel. Hoekom staan jy so vroeg op? Van wanneer slaap jy onder beddens? Dit voel net ewe skielik vir my veiliger. Daar gaan iets verskrikliks gebeur, Googles. Wat is dit? Ek het van 'n nagmerrie wakker geword. Sy gaan hiernatoe kom. Maar sy kan mos onmoontlik nie weet ons is hier nie, Toetos. Sy kan. Sy vind altyd alles uit. Ek sê jou, sy gaan hiernatoe kom. My nagmerries word altyd waar. Alle kragte, die wind is skielik vanaand ekstra sterk. Ja, en ek kry hoendervleis, dis koud soos in die winter. Hallo? Het julle lekker geslaap? Kom sit hier by die tafel en drink saam met ons tee. Ah, is dit hoe hulle lyk? Ah, laat ek julle voorstel, dit is Bobo en dit is Snifsnaf. Hulle is my vriende, so moenie bang wees nie. Wat lyk julle so bang? Sy is op pad hierheen. Ja, sy gaan hiernatoe kom. Goeieste van wie of wat praat julle nou? Van die grok. Die grok. Ja, sy is allerverskriklik. Allerverskriklik. Aha, die grok. Wie jy wie dit is? Ja, ek het haar nog nooit self gesien nie, maar sy is glo 'n verskriklike monster, mo pappa. Nee, ek skrik vir verskriklike monster. En is die monster nou agter julle aan? Ja, sy's nou hier. Ontspan maar, sy sal beslis twee keer dink voor sy my en my mense kom aandurf. Maar 'n monster is 'n monster, onthou dit. Monster of dan nie, hier in die moehuis word ons gaste beskerm en baie goed opgepas. Gaan dadelik op na julle kamer toe en bly daar. Julle sal veilig wees daarbo. Duisende dankies, mo pappa. Ons sal ons nie laat onderkry nie. Nooit nie. Ons sal soos een man saam staan en die vyand oorwin. Hoe lyk dit hier? Nog tee vir enigiemand? Is daar iets verkeerd hier? Ons gaan deur 'n alle verskriklike monster aangeval word. Goeiste. Gaan kry vir jou 'n braaipan om mee te veg, mamma. Ah, so ja, met hom op my hand sien ek kans vir 'n hele horde monsters. Dit is al middernag, ek word vaak. Ek glo geen daai storie van die simpel grot nie. Ons sal maar sien, snif snaf. Sy's amper hier. Ek voel haar naderkom. Ja, sy's nou baie naby. Ons mors net ons tyd, julle. Daai twee hou ons net vir die gek met hulle stories. Ek gaan nie heel nag hier sit nie. Ek gaan nou huis toe en klaar. Goed, as jy verkies. Ek is nou moeg en vaak. Ek gaan nou dadelik slaap. Nou, goeienaand dan. Wees asseblief net versigtig, Snif Snaf. Huh, dis al hoe laat jy probeer verniet die tyd van die nag om my bang te praat. Ek is te vaak om te skrik. Ah, mama! Sy is hier. Nee, asseblief, sy is nie. Daar is nie sulke goed soos monsters nie. Dis net die wind wat die kersse doodgeblaas het. Dis nie 'n monster nie. Sien julle, daar's niemand daar buite nie. Jy moet nie dat ons jou wakker hou nie, hoor. Jy kan eerlik maar huis toe gaan as jy wil. Nee, verbrand, ek vervies my sommer. Julle probeer my bang praat met die stories, monster se voet. Ek gaan nou. Sien, niks of niemand nie. My bene en staan op voor jy my vergrys. Sy's hier, sy's hier, sy's hier. Wat het jy al gesien? Buite op die stoep. Die grotmonster staan lewensgroot op julle stoep. Voorwaarts. Moenie oopmaak nie, sy gaan aankom, hou toe die deur. Hou julle gereed, ek gaan loer. Hier is niks nie. Werklik waar nie. Is julle doodseker? Ah, julle is reg, hier is niks nie. Sy het weggehardloop. Die monster het haar natuurlik half dusnis geskrik vir my. Ek laat nie sommer met my mors nie, hoor, nie ek nie. Kyk, daar is sy. Luister nou mooi, mevrou Grok. Ons sal dit waardeer as jy omdraai en terug huis toe gaan. Jy ontstel ons gaste op slegte maniere. En jy vries my rose. Jy los my ma se blomme uit, hoor. Jy is nie welkom hier by ons nie. Ek gaan tot by 10 tel, dan moet jy weg wees. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Jippie, hoera, hoera. Het jy seer gekry? Ah, kyk hoe lyk die grond. Alles is vereis. Ek gaan terugkom. Ek gaan terugkom. Sy het nogal 'n grillerige stem. Dis yskoud. Monsterkoud. Sy sal nie vanaand weer terugkom nie. Nou ja, kom ek gaan maak vir ons ietsie warms om te drink. Die grotmonster het toe nie daai nag teruggekom nie. Maar sê nou net sy kom 'n ander keer terug wanneer hulle haar nie te wagte is nie. Diep in die nag wanneer almal vas slaap. Nou ja, dis fluit fluit en die storie is uit, klein Moomin. Maar jy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moomin. Deur in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie ons speel blikaspaai, klein Moomin. Moomin. Gou gou het jy in ons harte gekruip, klein Moomin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moomin. Jy's ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moomin. Moomin. Moomin.